Die Suid-Afrikaanse Handelsvereniging vir Graan en Oliesade, wat ook bekend staan as SAKOTA, het onlangs hulle jaarvergadering gehou met 'n rekord bywoning van 150 belanghebbendes. SAKOTA se uitvoerende direkteur, Dr. André van der Vyver, sluit nou by ons aan om vir ons meer te vertel oor wat by hierdie vergadering gesê is. Goeiedag, Dr. van der Vyver. Vertel sommer eerste van alles vir my, hoekom was daar soveel belangstelling by hierdie vergadering? Goeiedag Susan en aan die luisteraars, dankie vir hierdie geleentheid. Ek dink natuurlik weet ons almal reeds van die droogte en dit het natuurlik belangstelling opgewek ook in ons vergadering. Om net terug te gaan, SAKOTA verteenwoordig die handelaars soos jy gesê het en ons handelaars, 2/3 van hulle is die fisiese graanhandelaars en 1/3 is die ondersteunende dienste soos finansiering en sovoorts. En van daai 2/3 handelaars, is helfte van dit is die multinationale maatskappye wat hoofsaaklik verantwoordelik is vir die in- en uitvoere. Nou, soos ek gesê het, met die droogte is dit natuurlik nodig dat ons ook gaan moet invoer hierdie jaar. Maar voor ons daarby kom, wil ek miskien net sê dat die assosiasie in vandagse tye met 'n mark wat al meer dinamies raak, het 'n belangrike rol om te speel. Nie net SAKOTA nie, maar ook ons ander assosiasies in die landboubedryf. En jy met jou lede verteenwoordig en jy kan baie goeie werk vir hulle doen en jy moet ook skakel met die ander assosiasies, maar ook baie belangrik in ons geval met die regering. Ek skat in almal se belang is dit die skakeling met die regering baie belangrik. So daai het natuurlik ons lede se aandag getrek, die werk wat ons doen en ook dan nou die klem wat nou val op die droogte en die impak van die droogte en die pryse ensovoorts. En hoe lyk die pad vorentoe? As ek reg verstaan het die oeskattingskomitee onlangs weer syfers bekend gemaak? Ja, op die 26ste het hulle die 8ste oeskatting aangekondig en dit is ongelukkig so dat die oeskatting is weer gesny. Die mielies is met 260.000 ton verminder en dit beteken dat ons nou sedert die begin van die eerste skatting of laat ek eerder sê sedert laas jaar 22% minder mielies geproduseer het in hierdie seisoen. Dit het 'n wesentlike impak op die marktoestande in Suid-Afrika. Nie net het dit beteken dat pryse sommer baie vinnig gestyg het toe dit duidelik geword het dat die oes minder gaan wees nie. Ons het reeds gesien dat van Januarie tot Mei maand het die prys van mielies so 22% gestyg. Dit het wel weer teruggekom en nadat die internasionale mark 'n bietjie afgekom het en die rand verstewig het ensovoorts. Maar witmielies het in elk geval, ek het nou gesê, mielies, maar dit is die geel mielies, witmielies het met 53% gestyg en dit is vooral baie aandag op die witmielies omdat dit vir menslike verbruik is. Nie. So dit het ook teruggekom, maar nie so baie soos die geel nie. Dit is makliker om geel mielies in te voer en ons sien dat die pryse is weer besig om te styg. Vooral nou dat ons sien dat die oes wat aangekondig is, steeds onder druk bly. En jy praat oor die belangrikheid van invoere spesifiek vir hierdie seisoen. Vertel 'n bietjie, hoe lyk die syfers op die oomblik? Wat is die grootste uitdagings wat jy ook dan nou sien? Ja, kan ek net sê dat daar is veral sekere faktore wat gaan bepaal hoeveel mielies ons gaan invoer in die komende seisoen. Die vraag uit Afrika is natuurlik baie belangrik. Ons voorsien Afrika ook van mielies. Hulle het ook 'n droogte ondervind, veral in Zimbabwe. En daarom word daar heel wat mielies uitgevoer na Afrika toe. So, en dan die internasionale mark en hoe maklik ons kommoditeite kan invoer. En ek sal nou iets daarover sê, maar dit is nie net so eenvoudig soos om 'n transaksie te bespreek en dan is die skip op pad nie. So dit bepaal ook hoe gereedelik en koste-effektief ons kan invoer. En natuurlik die reën, die voorspellings rondom die reën gaan bepaal en wanneer die reën gaan begin kom, gaan dit bepaal. So jy het gevra, het ons reeds ingevoer? Ja, daar is al reeds omtrent 9 skepe wat geland het hier by middel September. Almal geel mielies, so 205.000 ton en die invoerprogram sal voortgaan tot waarskynlik April volgende jaar. Daar behoort waarskynlik 2 skepe per maand in te kom in die volgende periode wat voorlê. Ons kort nog heel wat mielies om seker te maak dat daar voldoende voedselsekuriteit gehandel word en dat pryse nie buitensporig styg nie. En dan kan ek miskien sommer aangaan om net by te voeg dat so as ons praat van watter lande ons af invoer, is dit ook belangrik. So en hoekom van hierdie lande?
So ek het nie nou verwys na die invoer moontlikhede. So dit is so dat meeste lande deesdae GMO kultivars gebruik, die geneties gemodifiseerde kultivars in Suid-Afrika ook. So wanneer ons invoer, moet ons seker maak dat die goedkeurings van hierdie GMO lande, die uitvoerlande se lyste gesinkroniseerd is met ons eie lyste in Suid-Afrika. Dit is maar 'n standaard praktyk wêreldwyd. En so jy moet nou gaan in die een land wat ons die eerste goedkeuring voor gekry het is byvoorbeeld Argentinië. So van Argentinië af voer ons dan mielies in. Die tweede land wat ons van gekry het is Brasil. So vir Brasil het ons vir mielies en soyabone goedkeuring gekry en Sokota is tans besig om te werk aan die FSA vir beide mielies en sojas. So tot dusver is dit net mielies van Argentinië wat ingekom het. Ons verwag egter dat daar nog mielies en sojas van Brasil en van FSA met verloop van tyd sal inkom nie. Dit is so dat jy kyk altyd na watter lande is die mees koste-effektiefste en daar's 'n sekere patroon wat gevolg word van die suidelike halfronde op na die noordelike halfronde soos wat hulle mielieproduksie gestroop word in sekere tye van die jaar. So dit is ons drie vernaamste lande wat op hierdie stadium voorsien vir Suid-Afrika tans voorsien en moontlik dan gaan voorsien in die toekoms. Ek wil net 'n bietjie beter verstaan. Jy sê daar is graan ingevoer na Suid-Afrika toe wat dan na ander Afrika-lande toe uitgevoer word. Beteken dit dat Suid-Afrika meer van 'n deurvloei land is of hoe presies werk dit? Ja en nee, dit is so ons voer altyd uit na Afrika toe. Hulle het altyd 'n behoefte. So hulle behoefte is net hierdie jaar groter. Ons oes is kleiner. Ons voer dan nou eintlik in die meestal in die noorde uit en as ons invoer dan voer ons in die suide uit. So hierdie mielies wat ingekom het, het hoofsaaklik in Kaapstad ingekom, want die behoefte en die koste-effektiwiteit is gefokus op Kaapstad. Kaapstad is 'n netto verbruiker van veral geel mielies omdat hy baie min geel mielies homself produseer. Hy produseer mos hoofsaaklik koring en so daai mielies kom dan by Kaapstad in. As jy die kostevergelyking doen en jy kyk na wat kos dit om mielies van Argentinië af tot by Kaapstad te bring, is dit omtrent net so duur as om mielies van die binneland af te vervoer na Kaapstad toe. So die eerste plek wat Suid-Afrika gewoonlik in tye van tekorte invoer is in Kaapstad en dan PE en dan later aan Durban. So ja, daai mielies kom dan by die kus in, maar terselfdertyd voer ons weer uit in die noordelike kant. So die mielies wat ons geproduseer het hierdie seisoen mag moontlik genoeg wees, mag nie genoeg wees vir Suid-Afrikaanse behoeftes nie. Dit sal ons maar sien in verloop van tyd afhangende van die ekonomie en so voort. Maar die wisselwerking tussen in- en uitvoere wat terselfdertyd plaasvind is ook nie ongehoord nie. Ons doen dit by die koring ook. Ons voer koring in terwyl ons koring uitvoer na die Afrika state toe. Ons voer ook sojas uit. Partykeer voer ons nou tans voer ons sojaboonkoek in want dit is makliker om die verwerkte produk in te voer as die sojabone. Ons mag moontlik sojabone ook invoer, maar terselfdertyd voer ons ook sojakoek en bone uit na Afrika toe. En ek dink dit is wat ons in elk geval na streef as 'n ekonomiese en handelsbeleid met die ander Afrika lande dat die grense vir verhandeling oop is. So voer ons ook baie keer produkte in vanaf Afrika terwyl ons na ander lande weer uitvoer in die goeie seisoene. So daai wisselwerking vind maar deurlopend plaas. Daar is baie mediaberigte wat op die oomblik praat van China spesifiek wat graaninvoere ontmoedig. Een van die redes wat hulle gee is dat China genoeg voorrade opgeberg het en die ander rede is dat hulle graag hulle eie produsente bietjie wil ondersteuning gee. Waar is hierdie tipe gerugte en gaan dit enige invloed op die Suid-Afrikaanse graanmark hê? Ja, ek dink die stellings, daar is baie stellings daaroor, maar dit is 'n bietjie oordrywe en ek dink dit het maar 'n min impak op die wêreldmarkte en 'n nog 'n kleiner impak op Suid-Afrika. Ons bly maar 'n baie klein speler in die wêreldkonteks, veral as dit by China kom. As ons dink ons het nou China laas jaar oopgemaak vir uitvoere van beide mielies en sojabone en ons het wel beide uitgevoer na China toe. Maar China voer, om jou idee te gee en die luisteraars, meer as 100 miljoen ton sojabone in 'n jaar. In 'n baie goeie oes sal ons miskien 3 miljoen ton sojabone kan produseer.
So ons voer maar enkele skepe uit na China toe en dit soek maar die verwagting wat die toekoms aan betref. Ons sal gelukkig wees as ons 'n miljoen ton sojabone binnekort kan uitvoer in 'n goeie jaar. So daai impak op hulle invoere is maar bitter klein. En dan het ons ook baie ander lande oopgemaak vir uitvoere van sojabone en mielies. En as ons dink aan die mielies, ons voer so 4 miljoen ton maksimum mielies, dit is mielies en produkte uit diepsee nou. En dit teenoor 'n oes van omtrent, 'n goeie oes van omtrent 17 miljoen. China alleen voer ongeveer 25 miljoen ton mielies in en hulle is maar een van die kleiner spelers. So daai gerugte, ja, dit is waar. Ek dink dit is miskien baie polities gedrewe. Hulle wil ook maar seker meer onafhanklik wees in hulle eie voedselsekuriteit soos meeste lande, maar dit gaan nie op ons impak hê nie. Ook as ons praat van die lande dat ja, ons sien uit na 'n goeie seisoen, maar want ons het heelwat van hierdie lande suksesvol oopgemaak vir Suid-Afrikaanse produkte. Die laaste twee wat noemenswaardig is Egipte en Indonesië. Dit was hier in die begin van die jaar ongelukkig die droogte toe gekom. Sokota en die met behulp van die ander industrie vennote en die regering het 'n Egiptiese delegasie hier ontvang. Egipte is 'n baie groot invoerder in wêreldterme en is redelik ideaal geposisioneer om ook Suid-Afrikaanse produkte te ontvang. So ons sien uit om ook van hierdie lande te bedien met ons produkte sodra die reën kom en die goeie seisoene weer wat hopelik binnekort is. En dan wil ek net uitvind, is dit al moontlik om 'n voorspelling te maak vir die res van die jaar se graanverhandeling? Ja, ek was bang jy gaan daai vraag vra. Miskien moet ons dit in twee deel. So die eerste deel is natuurlik die invoere. Ek dink die fokus gaan absoluut wees op watter produkte en hoeveel ons moet invoer om te verseker dat voedselsekuriteit nagestreef word en dat pryse onder beheer bly. En dit sal definitief die fokus wees tot en met vroeg in die nuwe jaar. Die ander gedeelte wat natuurlik oorveel is die aanplantings. So aanplantings, almal sit en wag vir die reën. Ons het almal gehoop daar's vroeë reën. Nou hoop ons dat daar normale reën gaan wees in terme van die aanplantings. Ons het die reën het 'n baie groot effek wanneer jy 'n invoerjaar het, want daai vroeë mielies en sojas wat beskikbaar gaan wees hier einde Maart, April het ons bitter nodig om ons eie tekorte aan te vul en dit sal waarskynlik sommer direk van die plaas na die verwerkers toe gaan, ja. So dit is waar die twee fokuspunte sal lê. Dit is sodat gelukkig die kostes van produksie lyk my draai in die guns van die produsente. Ongelukkig het van hulle reeds seker baie aankope gedoen, maar gelukkig verstewig die rand, dieselpryse kom af. So daar's 'n paar faktore wat in hulle guns tel en sal die verwerkingskostes deur die loop van die seisoen hopelik hulle bevoordeel. Ons sal ook natuurlik graag wil hê dat die wêreldpryse moet hoog wees, maar mense kan seker nie vir alles vra nie. Maar dit is nou as dit weer kom by die uitvoere. Ja, maar ek dink dit is wat ons na nou kyk. Ons kyk eers om die situasie soos wat hy nou is in terme van in- en uitvoere te bestuur en voedselsekuriteit en dan sal die fokus geleidelik swaai as die reën gekom het en die aanplantings daar is om te kyk hoe die oes. Daar word natuurlik 'n goeie toestande voorspel, La Nina voorspel en ons glo en hoop en bid dat dit die waarheid sal wees en dat dit so sal uitdraai. Baie dankie Andrei. Dit is dan Dr. Andrei van der Vyver en hy is die uitvoerende direkteur van Sakota. Maybe is dit skrikkie vir longontsteking nie. Nee, longontsteking skrik vir my beeste. Want jy sien, as dit by immuniteit kom, dan vat ek raak. Want ek is 'n bewillisboer. Besoek www.mybewillis.com of besoek jou naaste veearts en vind die bewillisboer in jou. Jy kan maar kom loer. Bewillis maak van my 'n baanbreker boer.